Goeiedag en weer eens baie welkom hier saam met ons by Alberton Lewensentrum en ook aan al ons kijkers. Het is goed dat jy weer ingeskakel het op die woord, ons erediens tyd saam. Nou dis so, 2 dae voor Kersfees. Ek dink en glo ons allemaal is lekker opgewonde en die kinders is opgewonde, maar ons gaan vandag praat oor as Kersfees nie vir jou werk nie. Maar voordat ons daarna gaan luister en daaroor gaan praat, kom ons staan op en kom ons sing saam en ons maak sy naam groot. Kom juich nou net vrolijk gestaan, oor wat daar gebeur het in Bethlehem staan. Die heiland gebore in heilige nacht, die licht van die wereld dier eeuwe verwacht. Heel saam en die herders hier bedig nou leer, en volk julle harte om Jesus te ons het hierdie afgelope kersttyd, hierdie december, het ons so bykie gekyk na een sceptiese kersfeest, as ek het so iets kan noem. Mense se argumente teen kersfeest. Jy weet, dinge soos die engel het gesing, dis goeie nuus vir allemaal, en jy sê, was nog nie vir my goeie nuus nie, het vir my gevoel, God is laat in my lewe. Of iets van vrede vir allemaal, en ons sê, kom ons kyk na ons eie land, versoening is nog nie waar het moet wees nie, en kerswees een goeie nuus is nog nie regtig goeie nuus nie. So ons het so bykie skepties daarna gekyk. Nou ons gaan vandag weer verder, so bykie skepties na kerswees kyk, en vooral oor die naam van Jesus. Daar julle wat die profeet gesê het, een maagd sal swanger word, en julle moet hom Immanuel noem, en die naam beteken God by julle, of God met ons. Nou, dadelijk die idee wat die kruisie sê, God met ons, is iets van, alles sal goed gaan. Ek bedoel, as God met ons is, dan sal alles mos uitwerk, en al die wonderwerke sal plaasvind, en ons sien dit, in 'n groot mate, toe Jesus met die mens is, nee? Toe Jesus op aarde loop, al die wonderwerke, raak aan sy kleed, die kos vermeerder, dooies word opgewek. Maar selfs in die middel van hierdie verhaal, is daar mense, wat beleef God met ons, Immanuel, waar? Jesus loop op aarde rond, maar niks gebeur vir my nie, en ek vra en ek kry nie, en dalk is jy een van die persone, dalk sit jy nou en luister per toeval na die program, en jy sê, ja, dis ek, ek is bietjie skepties oor kersfees, want hierdie God met ons, en goeie nuus en vrede van almal, ek het nog nie regtig beleef nie, en ek het al daarvoor gevra, ek het al probeer bid, en ek het al Jesus 'n kans gegee, en het nie vir my gewerk nie, of dalk, weet, sit jy hier en jy sê net, Andries, ek wil het nie hardop sê nie, maar ek het seer gekry, en ek is teleurgesteld in God, in kerk, en ek weet nie wat om daarmee te maak nie, mag ek so voel, en mag ek hy vra vir die Here, hoekom het hy dit met my gedoen, hoekom het hy my gesin deur het laat gaan, hoekom het hy nie my gebede gehoor nie, en kyk wat ons nou geëindig, weer is een ding om te sê, God is laat, en alles werk nog goed uit, maar as een ander ding om te sê, God is laat, en kyk waar sit ons nou, niks het uitgewerk, dit is verby, die egskeiding is deur, die persoon is dood, die besigheid het toegemaak, die verhouding is nooit weer dieselfde nie, dis waar ek wil praat, as hierdie God met ons, Immanuel, nie vir jou dadelijk al die vrede gebring het nie, nie vir jou al die antwoorde gebring het nie. Nou ek wil vandag na 'n persoon toevat in die Bybel, wat seker volgens my die grootste rede het om, soos ons sê, tantrums te gooi. Die grootste rede het om kersfees te twyfel, om teen kers, om skepties te wees, en kan ek vir jou sê, en hy was skepties. Hy het sy vraag gevra. En hierdie persoon word beskou as seker een van die grootste geeste in die Bybel. Niemand wat ek al ooit in my lewe gehoor het, het 'n vinger na hierdie persoon gewys nie. Niemand het al ooit sy integriteit, sy geloof in twyfel geneem nie. En ek gaan vandag het vir jou bietjie doen en vir jou wys hoe het hy ook die lewe gesien en hoe het hy ook die teenoorgestelde beleef van kersfees.
Kersfees nie vir hom gewerk het nie. Hierdie persoon van wie ek praat is Johannes. Johannes die Doper. Kom, ek gee jou gauw 'n bietjie agtergrond. Johannes die Doper is Jesus se directe familie. Onthou hierdie Kersverhaal, toe Maria swanger word, toe Zacharias se vrou ook swanger, onthou jy? En die babiekie binne in haar het gespring, toe hy haar stem hoor, onthou jy nou? En wie was dit? Dit was Johannes die Doper. Hy is Jesus se neef, hy is so paar maande ouer as Jesus. En hulle twee het verseker saam groot geword, saam dinge gedoen, hulle was definitief baie close aan mekaar. En Johannes het vinnig in Jesus' leven opgetel, hy is een special kind. Soveel so dat toe Johannes met sy bediening begin, en Jesus loop voorbij om een dag, toe sê hy vir die mense, ek sê julle, daai ou is die lam van God, wat die sonde van die wereld gaan wegvat. Hy is een van die min mense, wat Jesus kon identificeer as die Messias. En op grond van daai woorde het van Johannes se disippels Jesus begin volg en het hulle Jesus se volgelinge geword. Ek bedoel, Johannes is huge in die Bybel, mense. Hierdie ou het die pad vir die Messias kom gelyk maak, sê die Bybel. Die Bybel sê hy het in die krag van Elia gekom. Dit is massief. Nou, kom ek vertel jou, hoe is Johannes ook op 'n plek van skepties wees. Van is Kersfees regtig goeie nuus, Immanuel, God met ons? Johannes het reguit gepraat oor sonde. En Herodes, wat op daai tyd regeerder was van die gebied, het met sy broer, ook Herodes, hulle almal dieselfde name gehad, maar verskillende afkortings, Herodes Antipas en Herodes dit, het met sy broer se vrou weggeloop, kan jy sê. Sy broer het een mooie vrou gehad, en sy het toe haar man, Herodias was haar naam, sy het toe haar man gelos, en sy het toe met hierdie Herodes, affair begin, en hulle toe nader aan saam geblei. En Johannes het direct teen dit gepraat, en gesê, dis sonde. Soveel so, dat Herodes kwaad word, en Johannes in die tronk gooi, en dreig om hom dood te maak, en op die einde is hy dood gemaak. En Johannes sit in hierdie tronk en hy dink by homself, ek is die neefie van Jesus. En ek en Jesus ken mekaar goed, ons het saam groot geword, saam gepraat, drome, eendag gaan ons hierdie land verander, eendag gaan ons vir die mense van God vertel, eendag gaan ons preek, en Johannes het weggetrek en begin preek, en hy het gesien, Jesus trek weg, en Jesus preek, en hy het die siekes gesien, gesond word, en alles, en hy het gesê, man, hierdie Jesus is die lam van God. Onthou bietjie wie is Johannes, nee? En Johannes sit in die tronk en hy ken sy Bybel. En hy weet wat Jesus al gesê het. En hy weet, Jesus het hierdie woorde al gesê, die gees van die Here, Here is op my, omdat God my gesalf het om die goeie nuus te verkondig, blindes sien, dowes hoor, lammes loop, en die in gevangenis sal ek kom vrylaat. Johannes weet dit, hy ken Jesus, hy ken sy Bybel. En dan op een dag, nadat hy 'n tyd lank in die tronk is, gemartel word, sleg behandel word, hoor hy hoe goed gaan het met Jesus, en die kruids volg hom, en hy vra hierdie woorde, is Jesus regtig die Messias? Of moet ons iemand anders te wagte wees? Mense, hoor gou mooi, hierdie is 'n skeptiese vraag. Hierdie is een, ons noem het een ontnigter mense vraag. Hierdie is een vraag van een geloofsheld, wat sê, is Jesus rarig Jesus? Is God rarig goed? Is die evangelie rarig wat ons sê dit is? Is Kersfees rarig Immanuel, God met ons? Goeie nuus vir alle mense. Johannes beleef een geloofskrisis. Hoekom? Want hy sit in die tronk, en sy neefie wat van hom hou, en hy het vir hom gewerk, en vir God gewerk, Johannes het niks verkeerd gedoen, die mense, hoor gou mooi, ons dink baie keer kry ons swaar, want ons het sonde gedoen, ons dink baie keer gaan ons deur, waardeur ons gaan, omrede God vir ons kwaad is, en God ons straf, en al die goed, Johannes het niks verkeerd gedoen nie, hierdie is Godse blue eye boy, hierdie is special, jy gaan net nou sien, en niks gebeur nie, en Johannes vra die vraag, is Kersfees regtig goed?
Is hierdie rarig die Messias? Is hierdie rarig goeie nies? Hoor wat gebeur hier, Matteus 11 vers 2, ek gaan het vir jou lees. Johannes het in die tronk gehoor wat Jesus doen. Werke soos die wat die verwachte Messias zou doen. Onthou nou, hy ken die skrifte. Hy stuur toe van sy disciples om vir Jesus te vraag, is u werkelijk die Messias wat zou komen? Of moet ons toch iemand anders verwacht? Jesus het hulle geantwoord, gaan vertel vir Johannes wat julle hoor en sien. Blindes sien, verlamdes loop, mense met ernstige velsiekte word gesond, en doves hoor, dooies word opgewek, en armes hoor die goeie nuus, en sê vir hom, gelukkig is elkeen vir wie ek nie een struikelblok is nie. Na hulle vertrek het Jesus met die skare oor Johannes begin praat. Kom ons hanteer net gou hierdie gedeelte. Johannes stuur twee of wat ook al disciples om te gaan vragen. Jesus, is u die Messias? Nou net vinnig, beeldspraak, net story. Hierdie twee disciples vraag vir Johannes, wat? Moet ons nou na Jesus toe gaan, om stop in een groot speech, duisende mense luister na hom, hy is dalk bezig om siekes gezond te maak, duivels uit te ruif en al die goed, jy het self gesê, hy is die lam van God, moet ons nou gaan, in hy vergadering gaan stop en net gou sê, ach, skies toch, Jesus, terwijl hy net gou die dooie opwek, of net gou die kos vermeerder, of net gou die magic gou doen, skies toch, is hy die Messias? Hulle sê, nee, ons gaan dit nie doen nie, ek kan nie dink aan die story. Maar Johannes sit met die massieve ongeloof oor sy omstandighede. En hy twee disciples stap, en ek dink, hoe redeneer hulle, hoe gaan ons om stop, hoe gaan ons om vraag, wat gaan gebeur, wat gaan ons antwoord? En hulle stop en sê, is hier die Messias? En eindelijk weet hulle die antwoord, ja, kyk net, wat doen hy? En Jesus antwoord met hierdie goeie woord. Hy sê, gaan vertel julle vir Johannes, wat julle sien en hoor. Weet jy hoekom? Daar is een tyd in jou geloof, wat ander mense jou moet help. Want jy is so vast in die tronk, jy kan nie buiten die mure sien nie. Jy is so vast in jou sceptiese omstandighede van hartseer, van teleerstelling, van slechte nuus, van gebede wat nie beantwoord is nie, dat die enigste antwoord wat jy kan kry, is ander mense moet vir jou kom sê, Kersfees is goed. Jesus het aarde toe gekom, Immanuel is by ons, en hy het gesterf van een kruis, en hy het uit die doodheid opgestaan, en hy is die Messias. Partykeer moet alle mense het vir jou kom sê, baie interessant uit die antwoord uit, onthou wat Jesus sê, blinde sien, dowes hoor, al hy goed, Jesus sê nie die rest van die sinnetjie wat hy in Lukas gesê het nie, in Lukas sê hy, en gevangenisse word vrygelaat, en wat Jesus die boodskap eindelijk terugstuur vir Johannes is, Johannes, ek gaan jou nie in die tronk uit laat uitkom nie, kan jy dink, jy bid vir geneesing, en God stuur aan jou die antwoord, jy gaan nie gesond word nie, jy bid vir die redding van jou plaas, jou besigheid, jy bid vir reën om te val om 'n oes te red, jy bid vir 'n huwelik, want as kinders betrokke en hulle mag nie seer kry nie, en jy bid en jy bid en jy bid, en God stuur aan jou die antwoord en sê, in hierdie geval, neem my kind, en hy sê nog kind by, en hy sê ek is lief vir jou, maar ek gaan dit nie doen nie, ek bedoel, mense, hoor mooi, ek weet nie of jy al ooit so preek gehoor het nie, ek was nog nooit in 'n kerk waar iemand het so reg het gesê het nie, maar dis wat hier gebeur, en Jesus sê dan hierdie woorde vir Johannes, gelukkig is elke mens wat nie in my struikel nie, en wat hy begin sê is, Johannes, dis jou story, en dis hoe ek God gaan verheerlik deur jou lewe, en dis die manier hoe jy jou geloof gaan sterk hou, en dis jou verhaal, en ek bid dat jy nie sal struikel, omdat dit die kaarte is wat aan jou uitgedeel is nie. Ek bedoel, ons allemaal wil die lekkerste pak kaarte hê, nee. Ons allemaal wil die huwelik en die geld en die lichaam en alles hê wat 100% werk, en dan mag net niks fout wees met my lewe nie, anders ter glo ek nie, en Jesus sê, dit gaan nie altyd so gebeur nie, nie eers met my familie nie, nie eers met my pel, Johannes, my neefie, so want wie ek groot geword het, gaan alles altyd mooi uitwerk nie, van die story wat ek met julle lewens skryf, is groter as net hierdie paar daggies op aarde,
Hierdie paar dae wat so vir ons belangrik is, Jesus sê, daar's 'n ewigheid, daar's 'n koninkryk en God's groter as alles. En wat ek met Johannes doen is groter as al hierdie goed. En as jy nou die verhaal gaan klaar lees, ons tyd amper op, ons kan nie gaan lees die verhaal klaar, dan gaan jy sien wat sê Jesus oor Johannes. Een van die woorde is, hy sê nog nooit ooit in die geskiedenis van die mensdom was daar iemand so groot soos Johannes nie. En ek dink wat God van jou sê, is bietjie belangriker as wat jou omstandighede is. Wat God van jou dink, wat Jesus oor jou sê, is bietjie belangriker as hoeveel geld in die bank, hoe gesond die liggaam, hoe heel die huwelik, hoe happy die mense is, want wat God sê, tel vir ewig. Ek wens ons het 'n prentjie gehad van die dag toe Herodes Johannes so kop afkap, waar Johannes sy regte oë oopmaak. En hoe die Vader hom ontvang het, hoe die engele geselebreit en gecheer het. Ek wens ons kan 'n prentjie hê, en ek wens ons kon nou met Johannes praat en sê, Johannes, jy kan teruggaan naar hy tronkdag toe, hoe toe jy so gevoel het, wat wil jy vir ons sê? Ek dink hy sou vir ons sê, ach, ek weet, ek het down gevoel, maar, ek is eindelijk nou so spyt, ek het die vraag gevra, en ja, ou moet net aanhou glo, God is getrou, kyk was ek nou, kyk hoe werk alles uit. Maar op daai dag, in die tronk, toe vra hy, is jy regtig die Messias, God met ons? Alles mooi, goed. Ek wil vir jou bid vandag, vir die seer, die pyn van teleurstelling. En dalk sit jy en jy luister en jy sê, Andries, jy het nie idee hoe ver is ek weg van geloof af nie. Want hierdie Kersfees en God het my nog net teleurgestel. En ek is dalk Johannes, ek sit in 'n tronk en ek vra, Here, sien jy nie, gee nie om nie. En dalk stuur hy vandag vir jou die boodskap, moenie aan my struikel nie. Want ek is met jou, en jy is groot, en jy is sterk in jou geloof, en ek sal by jou wees. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Ek is mooi geleer, jy wys nooit ooit jou seer, maar wat moet ek maak met die ding wat my opvreet, wat my verteer? Ek is moeg om voor te gee, ek het genoeg toneel gespeel, hier binnen my is dit stikkend, voel ek verweese, so alleen. Vat het weg, asseblief, en maak my heel. Vat het weg, asseblief, en neem die seer, dat ek vry asseblief en neem die seer, dat ek vry kan asemhaal, kan leef. Vat het weg, asseblief en maak my heel. Nee, my lewe, laat het hier, die gewy wees meer en meer. Vat het ons bid saam en vooral saam met mense wat vandag soos Johannes voel, wat sê Kersfees werk nie vir my nie, maar net dalk hoor hulle die boodskap van geloof. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir Johannes, die grootste man, profeet wat daar nog ooit was, en selfs hy
het een sceptische, moeilijke dag gehad, waar hij gevraagd het, is u die Messias? En hoeveel keer het ons al geworstel, hoeveel keer het ons al seer gekry, hoeveel keer het ons al getwijfel, en gee ons vandaag die woorden van Jezus, moenie in my struikel nie, volhard in jou geloof, keer terug, maak jou hart weer op, hou aan glo. Ek bid, Here, help ons met ons ongeloof, en maak ons sterk in die toetse. Dank je daarvoor, Here, in Jezus' naam. Amen.